Hallo almal. Uh my naam is Kurt Jordaan. Ek uh, groet julle vandag in die naam bo alle name Koning Jesus Christus. Uh um, hy wat van ons die kop maak en nie die stert nie. Hy wat ons bo sit en nie onder in die onde huis stal ons eerste en die laaste en hy laat ons natuurlik uitleen. En nooit hoef te lenen omdat hy in beheer is van ons lewens omdat hy die koning is van alle konings en dat daar niemand anders soos hy is nie. Ons sê ek, ek groet julle vandag in daai kosbare naam in ons eer die Here En ek is so dankbaar vir die voorreg om ook geseën te wees om vandag met julle hierdie onderwerp wat ons vandag oor gesels met julle te kan deel. Ehm um, ek vra ek en ek nooi julle uit om 'n lekker koppie koffie te maak of 'n koppie tee en dit saam met my te drink en mooi te luister wat die Here vandag op my hart lê. Ehm um, ons gesels die Here druk dit so week en 'n half twee weke op my eh uh, hierdie die opskrif van hierdie van hierdie leerstelling is nog 'n bietjie slymer, nog 'n bietjie slaap. Jy weet my boetie en sussie as ons kyk na die optredes van ons howe in die uh, hoë regshof en die kostuun die kontusionele hof en in die in die in die regering uh, die besluite wat gemaak word is dit hart en duidelik dat ehm um, die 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 die, die here nie deel vorm van die besluite wat in hierdie land gemaak word nee ek ek dink hier, hier word baie baie dwaas besluite gemaak Ehm um, snaakse goed word goed gekeer en dit's net vir my dit word elke dag vir my maar net meer, meer en meer duidelik dat mense luister na hulself, hulle luister na ander, hulle luister nie na die Here nie en dat die Here absoluut geen geen 'n uh, 'n uh, uh, bydra uh, tot hulle besluitneming in hierdie land uh, ja, hulle maak nie die Here deel van die besluitneming van die land nie en dan vra mense partykeer hoekom val alles so uit mekaar uit. Dat ek vandag vir julle sê dit is vir my skokkend hoe sonde op die op die ou einde van die dag onder die vaandel van liefde en menseregte onder die tafel ingefeë word en alles word goed gepraat en dit is vir my skokkend om te sien hoe die grootste sonde hoe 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 mense redeneer die buitekant wat alles onder die vaandel van liefde en menseregte natuurlik goed gepraat word on die tafel, uh, onder die tafel onder die tafel ingefeë word want dit gaan alles oor mense se regte vertooi almal dit besluite wat hulle kan maak en um, dit gaan nie oor oor God se so wil nie alles oor die mense wil. Verstaan jy God het absoluut geen geen bydra tot die besluite wat gemaak word nie. As ons kyk Hierdie is vir my natuurlik alles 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 teken van die anti-kris. Dit wat Jesus ons gewaarsku het dat mense liefdeloos sal wees. Hulle staan nog daai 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 uiterlike skyn van godsdiens hê, maar jy sal daai liefdeloosheid in hulle harte sal jy sien. Vertooi daai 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 gehoorsaamheid aan aan God se voorskrifte en bepalings sal jy nie meer sien nie. As ons kyk, jy weet in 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 hierdie land van ons 618, jy weet as jy onder 18 is, mag jy nie seks hê nie maar op die ander kant dit is wat die regering natuurlik sê en aan die ander kant word kondome in skole uitgedeel. Ehm um, ja, lyfstraf word verbied in skole en huise, maar aan die ander kant vra die vra vra die regering en in klale oor oor die nagevolge van wat die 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 manifestasies en die in die opstandigheid en rebellie wat ons natuurlik in die kinders sien. Ehm um, vir my is dit 'n ehm um, die regte opstand teenoor en rebellie teenoor God se woord want die woord leer ons hoe om ons kinders groot te maak volgens die woord en riglyne en ja natuurlik as ons as ons kyk na die besluitneming van kinders mag jy getuig word by skole nie wil ek vandag vir jou sê die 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 die, die woord sê hart en duidelik dat, dat dit 'n ouers se plig is om daai kind groot te maak en jy is verantwoordelik vir jou kind se opvoeding en jy is verantwoordelik die Bybel sê tug die wat jy lief het so red jy hom van die dood nou ek wil vandag vir jou sê op enige dag is dit nie die kerk of skool is se plig om jou kind groot te maak nie maar jy weet wat uh, daar's baie ouers wat baie nalatig is met die opvoeding van hulle kinders en ongelukkig party ouers Uh, maar kinders anders groot as wat ander kinders agter uh, ander ouers dit doen en op 'n oudy dag weet as jy jou kind nie opvoeding gee nie dan kom verspoel dat alles oor na die onderwysers toe en hulle sit op die einde van die dag tipe met die probleme en uh, natuurlik uh, daar's kinders wat wil leer wat wil klas gaan wat wil hard werk en dan kom hierdie tipe kind in die skool en in 'n unwrig Ehm um, almal daaroor so, en weet, wat wat van die ander mense se regte. Verstaan jy as ons nou soos 'n kind kan redeneer? Vir my gaan dit daaroor ehm um, ons op op skool as jy nie respek het vir 'n onderwyser nie, was jy gefoeter. Jy het leefstraf gekry en die vroulike onderwyser wat daar was, het jou gestuur na 'n apartement hoof toe of het dit jou somme na die onder hoof toe of na die hoof toe stuur en hulle het jou uitgesort en sodoit jy geleer respek hê as jy by dat by plekke instap wat van jou verwag om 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 die gesag wat bo jou gestel wat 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 skriftuurlik ook natuurlik is daar's mense wat gesag het bo jou en jy moet daai gesag natuurlik kan respekteer en dit is wat die opvoeding so moeilik maak en jy jy kan sien hoe spoel dit deur uh, deur ons kinders na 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 onderwysers toe en met almal wat bo hulle gesag as jy nie respekteer vir jou ouers nie gaan jy definitief ook nie respekteer vir die onderwysers of enige gesag wat bo jou gestel is nie en op die einde van die dag dis maar net alles tekens van die antrigers en um, <coughs> ja dit is skokkend jy weet hoe die hoe die ui oor die land redeneer en uh hoe hulle probeer reëls afdwing en probeer self God speel en dit is alles tekens wat vir my en jou wat kristen kinders is van God uh, hardes ster kragtige bewys is dat jy weet wat hierdie regering en hierdie howe die mense wat in beheer staan wat groot besluite in hierdie land maak luister na hulself hulle luister na ander hulle luister nie na die Here die Here het geen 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 bydra tot die besluite wat in hierdie land gemaak is en dis hoekom die land lyk soos dit lyk like, en dit noem jy demokrasie al die mens begin sy wil op mekaar afdwing en jy God is nie meer deel van die besluit en dan moet mense nie heil nie. Vertel jy dit is dit is dit. As jy Sabobeer God speel moet jy die verantwoordelikheid ook daarvoor kan vat en natuurlik weet ons daar's geen vrug en seën uh, as ons kyk na God ook hy's 'n God van orde, van wette, van reëls en uh, as jy wil hemel toe gaan is die Bybel hart en duidelik jou kompas, riglyn en bepaling of fondament en uh, om om die ewige lewe te baseer jy nie die woord gehoorsaam nie. Uh, dan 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 doel jy natuurlik en as jy verantwoordelik op die ouene vir dag vir jou eie val as ons nog kyk uh Ja, jy mag nie lyfstraf gee nie, maar die kinders kan jou nog maar slaan en vloek en bespot en uittart. Dis hoe dis hoe ons land en sy regering, dis alles deel van die anti-gras. Dis hoe hulle redeneer. Jy mag nie eh uh, eh uh, jy mag nie naby jou kinders rook jy, nie in 'n kar nie, en uh, nêrens in hulle teenwoordigheid nie. Nêrens kan jy in 'n restaurant sit en rook nie. Jy, jy kan nie want dit is nou alles sleg vir kinders en vir mense wat om jou is. En aan die ander kant mag jy nou maar dwelm. Jy mag maar daar gaan rook. Dit is daar daar's nie 'n probleem nie. Jy kan sommer kook ook by die huis. Verstaan jy? en ons moet mus soos 'n kind, argie na die varkie, dit wat pa doen, dit help jy leer jou kind, jy sê vir hom wat hy moet doen, jy moet vir hom wys wat jy moet doen in 'n in die woord sê 'n boom word natuurlik aan sy vrugtig ken, 'n goeie boom kan nie slegte vrug dra nie, 'n slegte boom nie goeie vrugte nie. Verstaan jy? Dit is 'n kinders kyk op na die ouers en jy gaan natuurlik pa staan ook vir daai kind. So ja, die voorbeeld wat die regering afdoen is vir my hartwerklik. Jy weet, ek is nie daar om geen mense sleg te sê nie. Die oordeel, straffe, vergelding kom die Here toe. Maar op 'n oomblik van die dag, dis hart en duidelik vir my dat ons weer toe word ons gelei deur die Heilige Gees as ons die Here bid en hom deel maak van hierdie land en wat voor lê en besluite wat ons moet maak. En dis vir my hart en duidelik. Dis eintlik vir my skokkend die besluite wat gemaak word, nie net in die regering, maar ook in ons howe in die in die in die in die ons gaan sien die in die konstitusionele uh, hof er uh, was groot koppe daar sit wat verantwoordelik moet wat natuurlik nou nat, die besluite wat hulle maak die Here moet deel maak van daai besluite as hulle natuurlik die Here se stem kan hoor en dis hoekom wat ek julle sal altyd hoor ons op staan vir Jesus praat ek van daar's 'n groot verskil wanneer God jou oproep en wanneer jy jouself oproep. Dis 'n baie baie groot verskil. Eh uh, dit is dieselfde van soos om te weet van die Here en om sy Heilige Gees in jou te hê. Dit is twee verskillende dinge. En dit is hoekom jy sien wat jy sien wat mense in be beheer staan van van groot besluite hier buitekant en dan luister na hulle na hulself, hulle luister na ander, hulle maak vir God glad die deel van die besluit te neem. En weet jy wat? Dit is soos 'n dit is, is soos hoe kan ek sê dit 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 dis 'n invloed op elke liewe persoon elke volk elke nasie elke 'n geslag van hierdie samelewing het dit natuurlike 'n neuwe effek definitief en dit weet as ons kyk na die besluite wat gemaak word oor dagga oor dwelm wat goedgekeur is dan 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 beginne ou wonder wat lê nou volgende voor uh, met die saake van homoseksualiteit wat moet goedgekeur word in kerke en daai tipe besluite wat hierdie selfde tipe houwe nou moet besluit wat gaan hulle goedkeur of nie en dit is wat 'n mens dis hoekom die Here ons ook gewaarsku het van die eindtye dat daar sal 'n groot verval kom in die mense. Jy kan sien wet in orde verval en mense het geen respek meer vir mekaar. Daar's soveel liefdeloosheid, soveel haat en wraak en en misdaad en hartseer en bitterheid hier buitekant. En op 'n ander vyfdaag is omdat ons die riglyn van die woord nie gehoorsaam nie. Ehm um, as ons kyk Jy weet jy jy mag nie rook vir jou kinders nie, maar jy mag nou maar wel dagga rook daar by die huis. Uh dwelmse is verslawend te sleg vir jou, uh maar dagga word natuurlik nou goedgekeur. So dit is snaak, so word telsel matig, uh alles goedgekeer wat sleg is en en natuurlik watte volgende vertae is gaan ons eefie daar tronk toe om dat ons die waarheid profeteer en praat en mense waarskei ek wil vandag vir julle sê Eh uh, die veld waarin ek werk, staan op Jesus doen ons bevryding op mense hier buite kan. Dit gaan nie noodwendig van jy rooig dag aan nie. Dit gaan oor die geestelike aspek wat daarmee betrokke gaan. Enige dwelm, en as jy te veel drank drink, daar waar jy uitpaas omdat jy jisafie mee kan beheer nie, daar waar jy geen beheer het oor jou liggaam nie. Dit is natuurlik waar Satan intree en beheer vat van jou liggaam. Alles geestelik, baie baie belangrik. Jou vynder is natuurlik in gees en nie in vlees nie. Dieselfde met uh, met krak en ekstasie en nopie en allei plekke daar waar jy op hy wat jy nou bietjie vlieg dit is daar waar jy nie meer beheer het oor jou liggaam nie dis waar satan kon kuier dis hoekom jy allerhande snaakse optredes sal sien van mense wat so in dwelms vasgevang word en baie belangrik laat ons uh, die, die dinge nie net altyd in vlees al kykie maar in gees um, ek wil vandag vir julle sê ons doen bevryding hier buite op mense en ek kan julle verseker dat uh, dag 'n uh, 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 dwelm is en uh, laat hy deure oopmaak uh, vir satan en sy bose magte definitief uh, moenie laat mense vir jou sê dit is onskadelik nie dit plaai jou nie so dit, dit plaai hom nie dit hoef nie jou te pla nie dit is doodreg elkeen maak besluite in die lewe maar pas op vir die vader van Helene ai uh, koms soos 'n dief van die nasie se engel van die lig soos 'n bruin leeu kom om te verslind en te verskeer en so sien jy die samelewing alles val stadig maar seker begin alles uh, uit mekaar uitval want hierdie tipe goeder word goed gekeer en dan moet hulle nie vra vra nie ek wil vandag vir elkeen wat na hierdie voice note luister ek gaan vandag vir julle iets sê wat julle heeltemal uit julle sokkies uit gaan skok en uh, dit is waar hierdie woord van nog 'n bietjie slyme nog 'n bietjie slaap jy weet ons christene Ons ons terwyl dit met jou goed gaan en uh, jy het geld, jy het kos, alles gaan lekker met jou, alles is in plek, het jy nie 'n saak met niks en niemand hier buitekant nie. En weet jy wat? Ons Christene sit in idle, ehm um, ons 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 net net om die Bybel te ken en te bid, so Sondag kerk toe kom. Jy worry nie oor iets self, solank jy wanneer Jesus Christus kom homel toe, jy nie 'n saak met niks en niemand nie. En weet jy, dit is nie die voorbeeld wat wat Jesus Christus vir ons kom stel dit nie. Sy hele lewe het gegaan oor die bediening van ander is om ander te dien, om voete te was en die koninkryk van God te kan verkondig. Ja, jy kan vir jouself dink as elkeen sit in 'n partytjie ho en rugby kyk en, en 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 voor die televisie sit en absoluut niks doen en die werk doen en verwag dat ander mense die werk moet doen nie, kan jy vir jouself indink of hoe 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 sal dit die buitekant lyk op 'n ander dag? Uh, ons moet geloof in ons voete sit. Jy moet diensbaar en bereikbaar wees vir God se werk. En dis hoekom dit so belangrik is om in suiwerheid die Here voor die Here kan lewe en na sy stem te kan luister wat jou kan stuur. Ek wil vandag vir julle alkeen, almal wat vandag na hierdie voice note luister, uit julle uit julle sokkies uit of uit julle skoene uit skok, wat ek vandag vir julle wil sê is ek wil julle net te voorsien van hoe ons Christene slaap. En uh, ek gaan vandag vir julle iets sê wat julle jou moet ek nie eers van geweet het nie want dit word nie vir ons mense geleer nie. Maar ja, uh, dit is maar snaaks hoe so Satan kom en hy is besig van baie baie kante af in hierdie land en ons Christene slaap. Verdaai ons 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 ons, het, ons, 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 ons sien nie die vyand vir wie hy is nie. Ons sien dit nie aankom nie. Ons luister nie na die stem van die Here nie. Nou dan kom hierdie tipe goeters in die, in die prentjie in wat ons ons skuldig 'n 'n boosheid ondersteun die buite sonde laat ons dit weet en miskien weet jy dit miskien weet jy dit nie maar ek gaan vandag dit onder jou aandag bring 'n voorbeeld waar die Here uh aan my uitgewys het uh, uh dis hoekom hierdie voice note nog 'n bietjie slijme nog 'n bietjie slaap want dit wat ons doen vertay ons tel uit en ons sit terug en ander mense moet maar die werk doen uh dat solank dit met jou goed gaan het jy nie 'n saak met niks en niemand nie as ons kyk wat die Here op my hart gedruk het dan kyk ons na die halal kos nou ek wil vandag vir julle sê halal kos dit is die tekens wat jy op kos kry hier buitekant uh, wat alles deel is maar van die van die moslems ek wil vandag vir julle sê dat as jy Hierdie voice note nou, nou pos, dan wil ek jou uitnooi gaan na jou kospaste toe. Gaan binne jou huis. Jy wat grocery koop elke maand en vleis koop en allerlei dingetjies. Wil ek jou uitnooi om uit te gaan, gaan in jou kospaste in en vat so wat sommer so 10 produkte daar uit jou kospas uit. Ek wil jou regtig uitnooi of jy 'n man is of 'n vrou is, gaan also blikkies korse, melk en kaas en yoghurts en al hierdie tipe goeder uit jou kas uit. Nou gaan kyk jy, jy sal sien daar so 'n tekentjie op dat daar da bo op die tekentjie staan halal. Daar waar jy 'n produk, 'n blikkies kos of 'n kaas of 'n yoghurt of 'n Melrose of wat dit ook al is, sien met 'n halal teken op of dit 'n teks chocolate is en of dit 'n pak chips is. Kyk daarso. Elke elke item in jou kas wat jy daai halal teken sien, vat dit een kant sit dit een kant. Ek wil vandag vir jou sê ons Christene is Meer as 80% in hierdie land van ons. En weet jy wat beteken daai halal teken? Dat elke produk wat jy koop wat daai halal teken op het, sit hulle 'n persentasie of 2 by daai produk en daai fondse word word gebruik om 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 ehm um, um, om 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 um, moslems om om ehm um, um, hoe kan ek sê om 'n om 'n praktyk te te ontwikkel. Ehm um, hoe kan ek vir julle sê elke produk wat jy daar sien Uh, er soos jy sien uh, dat daai met die handelsmerk op van daai logo teken voeg by komende koste vir die verbruiker by en die inkomste gaan direk na die ondersteuning van islamitiese gemeenskappe nou ek wil vandag vir julle sê jy praat van 'n van 'n van 'n fonds waaraan ons Christene bydra van 45 miljard plus en ek wil vandag vir julle sê dat die alaa bedryf Geskat word omtrent 90% van alle voedselprodukte in Suid-Afrika is halal gesertifiseer. Nou wat wil ek eintlik vir jou sê dat die persentasie wat bygedra word by daai produk wat jy koop, 'n 1% of 'n 2%, daai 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 produk, daai geld gaan na 'n fonds toe wat natuurlik uh um die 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 Islamitiese die Islamiese Islamitiese staat Moslems daai goed finansier en weet jy op die einde van die dag gaan kyk hoeveel geld hulle in hulle praat hiervan amper 45 uh, mil, mil, miljard rand wat ingesame word deur ons jy, jy stap en jy's 'n Christelike kind van God jy stap in 'n supermark en jy koop 'n paar produkte en uh, jy sien hierdie tekens nie want dit word jou nie geleer nie en elke produk wat jy koop is daar 1 of 2% van daai bedrag wat na daai fonds toe gegee word en dis alles deel van die moslems se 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 slimste manier van Satan om natuurlik ons deel te maak van 'n fonds wat natuurlik hierdie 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 markte, hierdie hierdie uh um, um hoe kan ek sê hierdie um inkomste natuurlik ondersteun hierdie islamitiese gemeenskappe. Nat ek vir jou sê op die ouende van die dag, hulle hulle doen so baie vir toerisme en hulle doen so baie van wat hulle tempels bou in hierdie land en op die ouende van die dag is jy die ene wat daarvoor dit finansier. Nou goue daarna vir my sê, kom maar hoekom doen niemand dan? Hoekom word hierdie goed ons nie geleer nie? Nou wil ek vandag vir jou sê, jy weet wat dat dit dit is vir my ook snaak maar dis hoe satan kom en hierdie goed word ons mense nie geleer nie en jy het die dit is hoe dit lyk like, as jy Mense in die hoofposte het wat wat miskien sê hulle is Christene, maar hulle luister glad nie na die Here nie of wat heel moontlik met met ander gelowe betrokke is en so op 'n of ander van die dag bevonds jy wat 'n Christen is, daai tipe instellings en jy het nie idee jy doen dit nie en so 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 slimse Satan wat hy natuurlik nou daai tipe tempels en daai valse geloof opbou binne land en weet jy wat hy gebruik die Christene om daai vuil werk te doen en ek wil vandag vir jou sê gaan doen self ondersoek uh, gaan luister gaan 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 doen selfondersoek oor hierdie ding gaan gaan praat ook met julle kerke en met die sinode se vra vir hulle maar hoekom word hierdie goed ons mense nie geleen nie die mense wat hierdie besluite maak ons christen dit mos 'n reg wat ons sê maar luister ek weier om hierdie goed te betaal En uh, om deel te raak, weet jy wat vat jy dat daai 45 miljard en kom ons druk dit in in Christene en kinders en wat arm is ons in ons, ons ondersteun op so 'n manier. Dit is mors op 'n ouerde wyse kan ons dit vir die vir die regte doeleindes gebruik. Ons is Christene in hierdie land, is 'n Christelike land. On, 80% van hierdie land se mense glo in Jesus Christus en is Christene. Maar ons is so onkundig en dit word ons nie geleen nie. Dis hoekom ek vandag Nog hy vir my vra kort maar wat moet ons daarm teen doen? Weet jy wat? Bid. Bid vir die Here, bid oor jou kos, bely by die Here as jy goeiers geëet het. Jy weet wat? Ek kyk nou die dag 'n gewone teks sjokolade. As jy daai sjokolade eet, daai ding is ook al laal. En weet jy wat? Ons leer ons kinders nie mee bid nie. By. Gaan bietjie in 'n restaurant en gaan kyk hoeveel mense bid voor hulle eet. Weet jy wat? Jy het ons het nie 'n idee Wat wat die impak is wat die geestelike impak het as jy kos eet wat wat deur 'n afgod of deur 'n afgods uh, uh geseën is. Verstaan jy wat dan 'n afgodsoffer opgeoffer is? As jy byvoorbeeld by enige supermark ingaan en jy koop vir jou 'n lekker stuk vleis en daar's 'n half teken op, op die ouene van die dag, daai daai want daai vleis is geseën deur deur hulle priesters, deur hulle deur hulle geestelike leiers. Verstaan jy, word daai kos geseën en jy eet op jou en op die dag af God se vleis, af God se uh, 'n uh, kos. En ek wil vandag vir julle sê doen, doen gaan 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 doen eh uh, eh uh, hoe kan ek sê gaan doen ondersoek daaroor gaan terug tekenbord te gaan doen self ondersoek gaan kyk daarna en jy sal skrik as Christenkind van God hierdie goed word ons mense nie geleer nie op die ouer vyfdaag bou ek en jy lekker saam as ons groceries gaan koop nê nee, en en koskaste vol maak ondersteun ons lekker saam wat ons hierdie valse geloof ondersteun en weet jy wat Wai jy net hoe word ons mense mislei hier buitekant en dis regtig tyd dat ons al ophou slymer ophou slaap en begin die vyand sien vir wie hy is en dat ons begin opstaan vir die regte dinge hier buite baie baie ba, ba, belangrik Ek wil vandag vir julle sê dat ons geloofsondiewerke beteken nik, dit wat die Here ook vir ons beteken. Ons moet ons moet 'n verhouding met God hê. Jy, jy moet jy moet jy moet jy moet met God kan praat. Jy moet Vertel my my punt baie mooi. Baie van ons mense as Christene, ons glo in God die Vader, se Heilige Gees. Ons glo in dit wat Jesus Christus aan die kruis vir ons gedoen het. Maar weet jy, dan met hoe veel mense ek werk wat by my kom sit <coughs> en dan kan hulle glad nie met hulle glad nie met God te houd. Dan kan nie God se stem hoor nie. En ek wil vandag vir jou sê Jy kan net se wel 'n klip uit jou tuin het al sit hom daar op 'n tafel neer en dan bid hom wat hy praat okkie terug met jou nie. en ek wil vandag vir jou sê moenie laat geen mens vandag vir jou sê maar ons almal kan nie God se stem hoor nie Jesus Christus het die vloek aan die kruis geword sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang en jy moet jy moet God se stem kan hoor die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor my boetie my sussie Ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek vandag vir julle sê. Jy moet 'n verhouding met God hê. Dis baie baie belangrik. Hoe moet die Here jou gebruik? Hoe moet die Here jou stuur? As jy dan nie eers sy stem kan hoor nie. Ek wil vandag vir jou gesê dat hier waar jy vandag na hierdie voice note luister, as jy daar sit of daar lê of daar staan en luister na hierdie voice note en jy lewe vandag in sonde, jy weet waar jy verkeerd lewe. Jy weet wat is reg en wat is verkeerd volgens God se Bybel. As jy weet jy lewe in sonde en jy maak foute hier buite wil ek vandag vir jou sê jy is deel van die probleem. Jy's deel van die probleem in hierdie land en ek wil vandag vir jou sê dat jy sal moet terugbeweeg terugbeweeg. Hier's so, hoeveel geestelike leiers wat vir ons mense sê bekeer bekeer, draai terug na die Here toe, erken, bely en distansieer van die sondes in jou lewe. Stop dit dadelik, moenie verder aangaan met sondes nie. Jy kan nie aanhou dobbel met jou plek in die hemel nie. Ek wil vandag vir jou sê As jy in daai sonde is, as jy in sonde, jy weet wat is reg en verkeerd. Die Bybel is hart en duidelik. Die gebooie, die wette sê vir jou wat is reg en verkeerd. En daar waar jy vandag sit, en jy leef nog steeds in sonde en weet jy wat môre is nog 'n dag en jy's lekker blind en doof. Ek wil vandag vir jou sê, weet jy hoe lyk dit as 'n regering gelei word deur onsself wat hulle agter mekaar aanloop? As hoe lyk dit in howe wat groot besluite gemaak word nou wat hulle na hulself luister hulle, hulle eie kop volg na ander luister nie na die Here nie weet jy wat sê die woord as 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 'n blinde aan 'n ander blinde lei val albei val albei in die gat verstaan jy en dit is dis definitief so albei kom tot 'n val as jy na mekaar luister as jy self nie kan sien en self nie kan hoor nie en self ook nie wil luister nie en dis ook hoe ek vandag vir jou sê um As jy nog steil deel is van sonde wil ek vandag vir jou sê jy's deel van die probleem bekeer kom terug na die Here toe Ek jy al bevryding ontvang, nie ek koer dit het nie, en wil ek vandag vir jou jy sê jy's deel van die probleem, want hoeveel mense profeteer wat die mense vir hulle sê bekeer, draai terug na die Here, toe kom terug na die Here, distansieer van sonde, jy gaan vir God nie met sonde behaag nie, nooit in jou hele God is heilig, ons is ook heilig. God het die sonde lief my hart ja, die sonde. Baie baie belangrik. All right, baie baie belangrik dat jy sal wegdraai van sonde af. Ehm um, ek wil vandag vir jou sê dat ehm um, Die Here gee vir my saam met hierdie woord hierdie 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 uh leerstelling wat ek vandag met julle gesels gee die Here vir my Mattheus 5:13 tot 16 en ek lees dit vir julle drink hy koffie tee uh drink hy koffie koffie luister mooi wat die woord sê uh um, julle is die sout van die aarde dit is hoe ons christene moet wees maar as sout verslaan het hoe kry 'n mens dit weer sout dit is niks meer werd nie dit word buitekant weggegooi en die mense vertrap dit Ons is Christene. As jy nie 'n Christen is wat daad by jou geloof voeg nie, dit wat jy sê, dit wat jy lees, dit wat jy glo, dit waarvoor jy bid, uitleef nie, dan sien jy niks anders as sout wat verslaande is en ja, jy word vertrap daar buite kan. Jy is die lig van die wêreld. Luister mooi want as jy gevul word met die Heilige Gees, is daai lig wat in die gees tussen die realme uit jou uitskyn. En jy is die lig van die wêreld, 'n stad wat op die berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander en dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so vir die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Baie baie belangrik dat jy die lig wat uit jou, as jy dan 'n groot kind van die Here is, lewer dit uit, dat mense Jesus Christus in jou lewe kan sien. Jy moet die lig wees vir die wêreld. Help jy Ja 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 jy's jy nou moeg vir hierdie land en jy's nou moeg vir die regering en jy wil nou gaan afsonder so aan een kant in 'n hoek en mure om jou bou en jy het nie 'n saak met geen ander mense hier buitekant nie Jesus Christus sal nie dit gedoen het nie. Alraai hy's hy ons rolmodel. As jy dan 'n Christelike kind van God is, sit sit geloof en as nou dit werk by jou geloof natuurlik en gaan wys dan dat Jesus Christus in jou lewe is gewees goed vir die armes die weduwees die weeskinders en uh, wees betroubaar en eerlik en hou op om koopgeld vat en hou op rondslaap en egbreek pleeg en voorhuwelikse seks en dagga roken dwelms gebruik en, en pornografie kyk en mense haat en rasisme op ja weet jy wat dis die vrugte van die Heilige Gees en ek wil vandag vir jou sê dis hoekom Jesus sê 'n boom word aan sy vrugte gekenne want so jy identifiseer ek wat te gees natuurlik in jou is en dis hoe Jesus Christus ons geleer het onthou hy vyand is nie teen vlees en bloed nie maar teen elke bose mag in die lug Efesiërs 6:12 so die vyand is nie 'n god se skeppingswerk hier dis die boosheid wat van binne af uit die persoon manifesteer. Vertel jy, en as jy sê die Heilige Gees is in jou, wil ek die Heilige Gees in jou lewe sien. As jy as jy as jy nie weet wat dit is nie of jy jy's vals, dan gaan dit dan gaan dit natuurlik verklap. Uh, laat die Gees van God nie daar manifesteer nie. Baie mense is half lou, half warm. Hulle wil die Here dien, maar aan die ander kant wil hulle lekker in sonne lewe en hulle brood aan albei kante gebotter hê. Ek sê vandag vir jou jy gaan die Here nie so Jy kan die Here nie so verheerlik nie. Jy gaan God nie met sonde behaag nie en jy is besig om jouself te flousies, besig om te dobbel met jou plek hemel toe. En dit is baie belangrik dat jy so gou as moontlik sal terugbeweeg na die Here. Dit is baie baie belangrik. Ek wil vandag vir jou sê, wat doen jy hier buite? Jy as Christenkind van God, jy wat vandag na my luister, wat sê jy's 'n Christenkind van die Here? Wat doen jy hier buite? vir die opbou van God se koninkryk. Wat wat doen jy hier buitekant? As jy vandag gaan terug net daar waar jy gaan sit, jy trek die hardbreuk op in jou lewe en jy kyk na jouself. Waar sien jy jouself? Wat doen jy verander hier buitekant? Wat doen jy? Wat doen jy vir jou kerk? Wat doen jy vir jou ouers? Wat doen jy vir jou kinders, vir jou vrou of jou man? Wat doen jy verander hier buitekant? Kyk na jou lewe en as jy vandag vir my sê man ek het nie tyd vir 'n vir vir vir, vir kerk toe gaan nie, ek het nie tyd vir selfgroep, ek het nie tyd vir hierdie wil ek vandag vir jou sê jy's op die verkeerde plek. En ehm um, ek wil vandag vir jy sê ek wil Jesus in jou lewe kan sien. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos Jesus Christus dit gedoen het. Ons moet besef en weet jy praat van die seun van God, jy praat van die Christus, die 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 Christus dit wat wat die, die woord wat mens geword het op aarde en hy het homself nie kom verheerlik hier buite kan deur vir hom te kyk hoe veel hy ryk hom my by mekaar kan sit homself op 'n troon kom sit hy kon alles gehard het wat die beste is hier buite verstaan my punt mooi maar sy keuse was om mense te dien sy keuse was om nederig sagmoedig te wees en mense se voete te was en om te dien hier buitekant en vir daai jakkels het gate voor sitnesse maar die seun van die mense het nie eers 'n uh, plek om sy om om sy kop neer te lê nie en ek wil vandag vir jou sê ons moet ons oog gefokus kry op die regte ding hier buitekant ons is te veel in die wêreld ingetrek ons is te veel uh, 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 begaan oor ons eie rykdom en ons eie troonkamers en ons geld en dit wat ons uitstraal van onsself hier buite ons is eintlik ons eie gode En ons kom hier by die werk van die Here uit. Die baie baie belang. Nou gaan jy vir my sê, maar koer, wat kan ek doen? Wat kan ek doen hier buite? Ek wil vandag vir jou sê Dit is soos hierdie alaa'l goeder, verstaan jy dit is weer daar waar Johan daar afgekap is en waar die groot kanonne, die Christene mense wat sê hulle Christene leiers wat wat bymekaar kom, hierdie groot koppe wat in die parlemente gaan bid. Dit is vir my altyd snaaks, waar's daai mense? Waar kom tre hulle nie op? Hoekom hoekom kan hulle nie mense bymekaar laat ons opstaan teen hierdie tipe goed wat hierdie alaa'l, hierdie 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 persentasie wins in in daai uh in praktyke en instellings in ingedeel word in in weet wat ons op ou nou van die dag daai instellings uh um bydra lewer tot dit nie. Waar is daai mense? Jy weet dis dieselfde ehm um, as ons kyk, ehm um, ons moet bid. En uh jy as Christenkind van God, dis waar dit begin. Ons krag lê in gebed en laat ek vandag vir jou sê mooi nooit dink jy bid in die dag vas nie. Elke gebed wat jy bid hier buite kan maak 'n verskil. Dis waar jou krag lê. As God nie vir jou opdrag gee om iets te doen nie, dan bly jy in gebed en jy lees jou Bybel. Jy versterk jou jou siel met die Bybel. Ek wou vandag vir sy die Here leer vir my ook dat daar waar jy gesond eet en kyk en vrugte eet en mooi kyk na, na na dit wat jy eet. Dit is hoe jy jou liggaam versorg, die vlees. Maar hoe vle, hoe hoe voed jy jou siel en jou gees? Hoe voed jy dit? dier Bybel te lees. Verstaan jy die woord sês dan nie net van brood lê, maar van elke woord wat uit die mond van God kom en dit is baie belangrik dat jy sal Bybel lees. Help jy elke oggend raamel jy goue versie af of jy bid het gou 10 minute, nou het jy genoeg gehad. Jy moet Bybel lees. Jy moet al lees jy elke dag 2 of 3 hoofstukke en en bid en en in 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 'n luister wat God vir jou in die woord sê, jy moet tyd spandeer in die Bybel want op 'n oulde van die dag, hoe staan jy die duiwel teenoor buite deur die Bybel die te ken en om te weet maar die Here daar gesê het sodat as ta valsheid na jou kant toe kom dat jy kan sê maar nee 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 die Bybel sê dit verstaan jy daar waar jy nie weet nie dat jy kan vra tussen die Christenkinders dis baie baie belangrik ek wil vandag vir julle sê wat kan jy nog doen jy kan die woord verkondig hoe kan ek dit doen baie van ons is geseën om Facebook te kan hê en WhatsApp groepe en Maar weet jy wat, dit is niks om 'n vers uit te stuur elke oggend vir familie of vir vriende nie. Ehm um, dit is niks om 'n boodskap op Facebook te sit nie en 'n verskil te maak hier buite. Jy, jy dink dit is niks. Jy dink jy mors jou tyd. Maar weet jy wat een persoon word gestuur want die Here is in totale beheer wat mense hy op jou pad stuur. En weet jy wat op een van die dag, jy sien niks. Net net deur jou werk, net deur die de, de die die krag van die Heilige Gees wat uit jou manifesteer, wys jy vir mense wie is baas van jou lewe. Deur net verse so op te sit en die Here se naam te verkondig op so 'n manier, weet die mense wat voor jou kom met wie dit hulle te doen. Hulle weet wie sit op die hartstoel van jou troonkamer. En dit is baie baie belangrik dat jy daai beeld sal uitstraal dat jy die, die lig sal wees, dat jy die woord sal verkondig. Nie altyd sal terugsit en verwag ander mense moet dit doen nie, maar laat jy 'n verskil sal maak en sê Here Ehm um, ek het ten minste het ek die woord verkondig en ek het uitgeruik waar ek kan en weet jy wat ek het die woord gehoor so maak ek het ouer te huise toe gaan of ek het weer se kinders gaan ondersteun weet jy wat ek het jy altyd geld gegee maar ek het kos gekoop of ek het te kombers gekoop verstaan jy daai tipe dinge dis baie baie belangrik dat jy self voorstap en 'n verskil maak hier buite, 'n positiewe verskil, nie net altyd net jys, vir jouself nie, maar natuurlik vir die evangelie van God. Dis baie baie belangrik. Ehm um, as ons kyk, ehm um, jy moet jy moet jy moet jy moet kan uitdraai, jy moet kan help hier buitekant. Euh weet jy wat, dat die Here jou baie geseën met 'n besigheid of met 'n goeie werk vat jou tiendes na sy werk toe. Vat jou tiendes na die kerk toe. Jou eerste prioriteit is bin nommer 1 jou ouers om te kyk na jou ouers, dat hulle versorg en na gekyk is en uh, as jou ouers nie meer daar is nie, natuurlik jou skoonouers, as hulle nie daar is nie om jou kerk by te dra, laat jy jou laat jy jou tiendes in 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 goeie vrugbare grond sal sit. Jy weet as as mense Christene is en hulle is Christenkinders, hulle behoort aan 'n kerk. Hallo, dit is die gemeenskap van die Heilige Gees. Dit is waar dit is waar Christenkinders bymekaar kom by ons kerk en dit is wat daai geboue so belangrik maak want daarselwe so waar 'n familie sy werk verloor, 'n man en 'n vrou, weet jy wat, op 'n ouendag gaan hy kerk toe en sê, weet jy wat ek ek het nie kos in my huis nie. En uh dit is daarvoor, dit is waarvoor die tiendes daar moet wees om daai mense te ondersteun. Want op 'n ouendag as 'n persoon Jesus Christus nie ken nie, hy ken nie die kerk nie en hy glo nie in Jesus Christus of hy se hande, hy glo in 'n ander geloof en daai baie van hy meen se fat op op 'n of ander van die dag die kort pad en hulle gaan skiet somme hulle self dood. Hulle kan hierdie hierdie druk van die lewe nie dra nie. En dis waar ons Christene by mekaar moet staan, mekaar bemoedig, vir mekaar bid en ondersteun en vir mekaar lief wees en bid vir mekaar. Dis waar die kerk moet intree. Sê weet jy wat, hierdie gesin het hulle het hulle hulle hierdie man het sy werk verloor. Ons moet hierdie familie in ons in ons gemeenskap moet ons by jou self trek. Ons moet hulle ondersteun. En natuurlik moet jy gelei word deur die Heilige Gees. Jy moet kan hoor as God met jou praat. God sal vir jou sê wat gee jy vir mense en wat nie. En die Here sê ook sê wanneer 'n persoon valslik is of nie baie mense uh loop onder die dekmantel van Jesus Christus om te kyk wat kan hulle uitkry. Baie mense uh, ry op die rug van armoede om te kry, veral met Christene te kan kyk wat hulle kan uitkry daarin. Dis hoekom jy gaan nooit die valsheid sien as jy natuurlik nie met God kan praat nie. Baie baie belangrik. Dit baie baie belangrik dat jy gelei word deur die Gees, deur die stem van God en dat jy natuurlik jou ouers en die kerk sal ondersteun. Elatthee gehoorsaam sal wees aan die Bybel. Dis ongelooflik baie baie belangrik. Nog 'n baie baie belangrike punt wat jy kan doen hier buitekant is stemreg. Stemreg. Die verkiesing is op hande. Gaan stemreg, gaan stem vir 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 'n party wat Bybelse beginsels uitdra. Bid vir die Here vir 'n godvreesende leier, dat die Here 'n godvreesende leier op hierdie op hierdie land se pad sal stuur wat 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir God sal hê, wat hierdie land sal lei volgens die riglyne bepaling van die woord. My boetie, my sussie, dis kritiek. Dit is kritiek, dit is baie belangrik. Ek wil vandag vir jou sê, ons deel hierdie land saam met soms met wit en bruin en swart mense. En baie van hierdie mense is Christene en ons moet kyk om saam met mekaar te bou aan hierdie land. Gaan na 'n party, dit help nie. Jy gaan net agter die wit as aan hardloop nie. Verstaan my punt baie mooi. Baie van die wit partye wil, wil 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 teruggaan na apartheid, toerselfbeskikking opheis en hulle wil daai eie kant in 'n hoek bly, mure om hulle self bou en hulle self beskerm en hulle het nie 'n saak met die godeloses om hulle nie. My liewe boetie, my sussie Dit is nie skriftuurlik nie. As jy Matteus 13 gaan lees, sal jy 100% sien daarsonder met die saad wat gesaai is op die lande dat die onkruid tussen die goeie saad sal opgroei. Dit sal nie uitgetrek word totdat die dag wat die trompet blaas, wat Jesus sy engele sal uitstuur om die uitverkoninges natuurlik bymekaar te maak. Daai dag sal die onkruid uitgetrek word, die kaf sal van die koring geskei word en hulle sal natuurlik in die hel gestort word en daar sal 'n gewenende geknars van tande wees. My boetie, my sussie, die Bybel praat hart en duidelik in Matteus 13. Daar sal nie afsondering wees nie. Ons sal tussen die godeloses bly. En op die einde van die dag as jy daar een kant gaan bly en jy bou 'n muur om jou, kom jy nie by Matteus 28 vers 16 tot 20 uit wat die Here vir jou opdrag gee, gaan uit Hy maak mense disippels van my en doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Leer hulle my voorskrifte en onthou ek is altyd daar tot die dag wanneer ek weer kom. Hy's altyd by ons. En ek wil vandag vir sê, jy kan nie jou opdrag gaan uitvoer as jy mure om jou bou en nie 'n saak het met elkeen hier buite. Onthou ons God het alles en almal geskape. Ons God het tot vir Satan en al sy bose magte geskape, da was hulle keuse om in opstand en hoogmoed teenoor God te gehandel het. Dit was hulle keuse om nie onder God se gesag nie te buig nie. God het hulle natuurlik uit die hemel uitgewerp. Hulle het soos 'n bliksemstraal op die aarde neergeval. En hulle is tussen ons, my boeties, my sissies. Jy kan hulle nie sien nie want jou geestesoog is gestoor. Ek wil vandag vir jou sê, as jy nie glo in Satan en sy bose magte nie, kan jy onmolik ook nie in die Heilige Gees glo nie. So ek wil vandag vir jou wil sê, is, ons sal met hande sa saamvat. Ons sal as Christene moet verenig as 'n eenheid. Wit brein en swart, ons hande sal vasvou, op ons knees sal val en tot God se gees sal roep dat God hierdie geestelike bose sing se aanslagte van Satan natuurlik in hierdie land tot te val sal bring. Maar dit begin by gaan stem reg. My liewe boetie en sussie, so jy kan nie vir 'n regeringstem of vir 'n partytstem wat deel is van die anti-kris nie, wat allerhande sondes wat in die Woord hartenduelik as 'n gruwel in God se oë is, goed gepraat word en soos besitneminge wat gemaak word in ons regering en ons howe wat wat dwelm so goed goed gekeer is en weet jy wat, jy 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 weet jy mag nie moord pleeg nie, dis wat die Woord van God sê. OK, hierdie land sê ook jy mag nie moord pleeg nie. Maar weet jy aan die ander kant kan jy maar aborsies sê. Aan die ander kant, weet die wetgewe word nou so goed gemaak oral in die lande, jy kan eendag genade dood hê. Dit is reg. Dit jy jy kan 'n keuse hê oor jou eie lewe, wat niks anders as selfmoord is nie. Ek sê vandag vir julle Lewend dood tussen God se hande. Klaar en afstory. Menne laat geen mens vir jou probeer vertel nee ons kan besluit neem. Dis alles 'n leuen uit Satan se mond. Hy is die vader van die leuen. Dit is niks anders as 'n leuen uit die put van die hel uit nie. En ek sê vandag vir julle, julle sal moet gaan selfondersoek doen, terugbeweeg na die tekenbord toe. In wit brein en swart in hierdie land sal moet hande vat en ons gaan nie vir 'n wit party of net 'n swart party of 'n brein. Ons gaan na 'n party toe wat hierdie land wil bou volgens riglyne van die Bybel se ons volgens die Bybel klaar. As God sê nee, is dit nee. As God sê ja, dan is dit ja. Verstaan jy? En dit dit is dit is hoe hierdie land uh moet moet terugbeweeg op God se se riglyne bepaal. Ons en ja, vandag gaan hy vir my sê, Koort, nee, dit is onmoontlik. Ek wil vandag vir sê niks maar niks is vir God onmoontlik. Ja, vir mense is dit onmoontlik, vir God is niks onmoontlik nie. Dit gaan oor in jou hart. Dit gaan oor om die regte besluit te maak. Verdae mense wat pas op vir mense wat 'n land wil bestuur vroeger demokratiese waardes wat hulle nie 'n saak het met God se Bybel. Hulle is net agter jou geld aan. Hulle wil nie jou misbruik vir jou stem sodat hulle in posisies kan kom en verder verryk hulle self van hulle het nie 'n saak met die armes van hierdie land nie. Verder is hulle skelm en hulle maak wat hulle wil. Ons sal moet terugbeweeg Jy's sommige die regte vir die regte mense gaan stem met die verkiesing. Dit daarby is 'n boetie boetie storie en jy wil agter 'n party aan hardkom net omdat hulle vir jou T-shirts en 'n blik kos gee nie. Net omdat hulle jou vir goed hoe meer vertaal my punt baie baie mooi. Jy weet wat, eh, jy mag nie met 'n kind onder 18 seks hê nie, maar weet jy wat, kondome word in die skole uitgedeel. Verstaan jy? Ehm jy jy, jy hoe, hoe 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 meer kinders jy het, o meer onderhoud kry jy van die staat af om jouself te versorg my liewe boetie sussie dis alles deel van die anti-kris klar by, by god gaan alles oor 'n huwelik nou dis hoe kom seksuele omgang in 'n huwelik dit is heilig dit is reg dit is goed volgens die riglyne van god en as jy vrug en seën op jou lewe wil hê doen jy ding volgens die bybel die woord sê wat help as jy noem my here here maar jy gehoorsaam nie my woord nie dis absoluut absoluut die waarheid toe ek wil vandag wil sê nog iets wat jy kan doen gaan stem reg Dan wil ek nog 'n punt uitstel. Wees gehoorsaam aan die Bybel. As die Bybel vir jou sê, die Bybel sê vir jou wat is reg en wat is verkeerd. En as jy nie seker is oor 'n ding nie, is jy genoeg geestelike leier wat vir jou kan sê wat is reg en verkeerd. Vleeslik en geestelik. Daar's daar ons moet kyk na die geestelike regte van Satan en sy bose aansal uit die buite en as jy onseker is oor 'n ding, vra. Dis baie belangrik om altyd terug beweeg na die Bybel dat ons die Bybel sal gehoorsaam. Baie baie belangrik. Nou wil ek vandag vir jou sê Ja ja as ouer, jy as, as 'n ma en 'n pa moet jou kinders leer om God vreesend te wees om die Here met 'n eerbiedige vrees en 'n respek te dien. My liewe boetie en sussie, ons kinders dien die Here met die mond, maar nie met die hart nie. Ek wil en ek sê dit met baie baie liefde en respek. Baie mense sê hulle is Christene, maar weet jy wat as jy kyk na hulle doen en hulle werk en die vrug wat hulle dra, dan is Jesus Christus nie daar nie. En ek wil vandag vir jou sê, leer jou kinders, maak jou kind Godvreesend groot. Met eerbiedige vrees, liefde en respek vir God se woord, maak ofvolgens die riglyne van God se woord groot. En dis dit daar waar hy swak besluit te maak as hy by jou huis uit stap, het hy die keuses gemaak. Maar sorg dat jou kind nie net weet van die Here, maar laat die laat jou kind die Here ken. Nie net Bybel lees en bid nie, hulle moet 'n verhouding met God hê. Hulle moet met God in hulle harte kan praat. God moet hulle lei en die pad wat hulle stap hier buite moenie vir my sê ko dit kan nie gebeur nie ek sit my eie huis gesin my kinders my vrou almal kan God se stem hardendelik hoor en dit gaan oor die opregtheid in jou hart maar dit gaan ook al om om te bekeer En uh, te gaan vir bevryding, jou sones terkennte balle en daarvan af te distansieer. Jy kan God nie in sonde behaag nie. Ek sê vir julle reguit, jy moet in suiwerheid en heiligheid kom en jy moet gesuiwer word. Siel gees vlees verstand aan hart. Elke afdeling van jou lewe moet gesuiwer en geheilig word en uh, dan dan sal jy God se stem hoor en God kan natuurlik met jou praat. Ek wil vandag vir jou sê dat gaan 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 bekeer, gaan gaan vir bevryding, erken bely en distansieer van jou sondes, beweeg terug na die Here toe gaan soek, gaan nader tot hom en hy sal homself deur jou laat vind. Dis definitief God sal homat vind. Onder uh, uh, gaan soek eers die koninkryk van God, gaan soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Ondersteun gebeds by einkomste. Ek wil vandag vir julle sê as ons net kyk na die wonderlike werk wat om Angus Bag en doen, wat hy Christene by mekaar kaart trek witbrein en swart dat hy almal bymekaar kom wat ons saam bid wil jy alle rooieste wil jy alle reilasse alomteenwoordige God Vader seën en Heilige Gees wat ons Jesus Christus aanbid weet jy wat ondersteun daai byeenkomste dis vreesklik belang dis waaroor die een liggaam van Christus gaan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 en dit is belangrik die die neus kan nie die mond verwerp nie nog minder die hand die voet ons is deel van die een liggaam van Christus en ondersteun hierdie byeenkomste en weet jy wat is As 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 iets jou pla of jy verstaan nie iets nie of jy stem nie saam oor iets nie, praat daaroor. Gesels, soek leiding want weet jy wat? Jy's miskien reg, jy's dote reg, maar kom ons sê kom ons sê jy's miskien verkeerd. Dan gaan jy nooit weet jy's verkeerd as jy nie vra vir leiding nie. Vertaai, moenie so 'n halfkop honder wees en dwaas loop en na elke diktom en herrie buitekant luister en nie en na jouself en nie na die Heilige Gees nie. Ek sê vandag vir julle Dit gaan nie oor koerse opinie nie, dit gaan nie oor jou opinie nie. Dit gaan oor God se opinie, oor die Heilige Gees opinie om God se stem te hoor. Maar weet jy wat? Koet wil noord gaan en jy wil oos word sy uit gaan en sê die Here nee, ons gaan nie noord nie, ons gaan nie suid nie, ons gaan oos. Dankie Here dat volg ons daai pad. Vertoon jy, dis baie baie belangrik. Satan uh, ver, veroorsaak soveel verdeeldheid en hy veroorsaak soveel afgunstigheid tussen mekaar. En ek wil vir jou sê, ons sal hierdie byeenkomste moet by bybring en um, God vertrou, vertooi in uh, wat ons saam bid in selgroepe in kerke en uh, al hierdie uh, um hierdie hierdie uh, uh, vroue konferensies en al hierdie mighty men en al hierdie ietstyd bee, dis belangrik vir ons land. Ons kan nie, maar ons weet ons Vader kan en dis hoekom ons bid en glo. God is in ons om ons huis oral. Hy net hy en hy alleen kan hierdie boosheid uit hierdie land uit dryf. Baie baie belangrik. Ons moet besef en weet dat net God kan Satan misbruik mense as vestings om al sy vuil werkie buite in hierdie land te doen en dis net God wat die harte van klipheid mense se liggame uit kan druk en hulle harte van vleis kan gee van liefde en vrede en geduld het mekaar baie baie belangrik. Ek wil vandag vir jou sê, uhm um, ja, bevirtwerig na die Here toe, hou op uitstel. Ehm um, anders bly jy deel van die probleem. Dit is definitief so. Maar respekteer God se gesaafdes en ehm um, ja, doen selfondersoek, ehm uh, um, gaan terugtekenbord toe kyk na jouself. Baie belangrik. Kyk na jou lewe en gaan vir bevryding dat jy gesuiwering gehide word, be beweeg terug na die Here toe. Hou op uitstel, anders bly jy deel van die probleem. Ek wil vir jou sê, weet jy hoekom sê ek so? Want miskien jy kyk dinge in vlees, ek kyk dit in gees. Verstaan jy daar waar jy Galaties 2:20 daar sal jy leer dat as jy begin dinge doen wat jy nie wil doen nie maar verstaan jy is dit die sonde in jou wat dit doen verstaan jy word gelei deur 'n valse gees onthou mense hulle liggaam bestaan uit 'n siel gees en 'n vleesheid en daar waar jy nie sonde bely het nie wat jy nog nie in suiwer en heiligheid voor die Here is nie dit is daar waar Satan regte oor jou lewe daar's geestelike deur in jou lewe op of deur jou self of deur jou bloedlyne kom dit is geestelike regte wat Satan oor jou lewe het en jy moet jy moet hardwerk daaraan om te gaan bely. Maak seker jy beweeg in suiwerheid en heiligheid voor die Here. En die belangrikste van alles, maak seker jy kan in jou hart in gees met God praat. Jy moet hom kan vra en jy moet 'n antwoord kan terug. God moet jou kan lei in jou hart. Dis baie baie belangrik. Jesus Christus het juist die vloek geword sodat ons elke seën en belofte natuurlik van God kan ontvang. Baie baie belangrik. Ek wil vandag vir julle sê, ons sal moet ophou luister Nou mense, en na onsself ons sal moet begin luister na die Heilige Gees. Dit is baie baie belangrik. Hierdie voorbeeld, die hoofviels te voorbeeld in hierdie land wat besluitte gemaak word in die regering, wat daar besluitte gemaak word in die howe en dit is vir ons harte en duidelik dat hierdie mense luister na hulself, hulle luister na ander, hulle luister nie na die Heilige Gees nie. Ek wil vandag vir sê, nog 'n bietjie sluymer, nog 'n bietjie slaap. Hou op slaap, word wakker, begin jy vy aand sien vir wie jy ook al is. Hou op die man speel, speel die bal, okay, baie baie belangrik en begin bid. Jou krag as Christenkind van God. As jy enigiets in die lewe begin doen, doen dit oggend en aand, begin bid. Bid vir die land, bid vir sy regering. Die Woord sê ons moet bid vir ons regering, ons moet bid vir ons leierskap. Dis wat die Bybel ons leer. Bid vir vir ons presidente, vir sy kabinet. Wat help dit jy vervloek en sê dit sleg en betoog en vervloek en sê alles sleg en beskinder alles Dis nie skriftuurlik nie my boetie en my sussie Helpie, jy kan die hele dag vol in die strate rondhardloop. Hy gaan jou absoluut nader bring want dit is nie skriftuurlik nie. Die Here leer ons om te bid vir ons leierskap of te bid vir ons regering want hy's immer die seun van God, die skepper van hemel en aarde. God kan enige persoon, net soos Paulus in Handelinge, binne sekondes verander tot voordoel van sy koninkryk. Kyk wat het die Here in Egipte gedoen? Kyk wat het die Here met Farao gedoen? Die Here het hom en hom blind en doof gemaak. Die Here het hom maar koppe gemaak en die Here het 10 pla oor Egipte gebring. Hoekom? Die Here het homself verheerlik op die oë van die dag. Verstaan jy net wat ek vandag vir jou sê? God is 'n volle beheer hoe hy mense ontvanklik kan maak. God kan die vyand laat val, maar jy kan 'n keuse of jy maak God piep klein of jy maak die Here almagtig groot en jy vertrou met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag. Dis jy wat daai keuse maak, maar baie baie belangrik. Ek wil vandag vir jou sê pas op Hierbei baie baie valse mense hier buite of hulle profete is, domies pastore, leer haar priester, profete of hulle ikone is eh uh, menere wat eh uh, 'n uh, vroue wat populariteit het wat baie aanhangers is, mense spring. Ek bedoel daai mense as hulle sê spring in vuur, spring almal in die vuur. Dis die grootte fout wat jy as mens kan maak om agter 'n ikone kan aanhardloop en eh uh, agter politieke partye en en mense. Jy moet pas op. Jy moet al jou leiding van die Heilige Gees kry, my boetie en sussie. Dis baie baie belangrik. Ons moet bou en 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 'n nuwe rasse samelewing maar waar God aan alles eerste is en dat, dat ons die Here vertrou en die, die, dat hierdie land begin bestuur word deur 'n Bybelse uh, mense 'n party wat op Bybelse waardes en riglyne hierdie land wil bestuur. Ek wil vandag vir julle sê, ehm, um, hier is nog baie wat kom, hier is nog baie wat ek kan praat. Uh, ek gaan dit nie nou spreek nie. Maar die leiding sal kom die ek sal in God se perfekte wil sal ek praat wat die Here op my hart lê maar hier kom nog baie leiding wat wat aanbetref as ons kyk na die wat die dinge wat in die land aangaan ek wil vandag vir julle sê op die dag van oordeel uh, die verskil tussen waarheid en halwe waar verskil tussen mense wat die waarheid gehoor het en die mense wat nie die waarheid gehoor het nie ek wil vandag vir julle sê op die dag van oordeel is baie belangrik wat die Here vir my hierdie skrif gegee het wat ek nou gaan lees my liewe boetie en sussie Daar's 'n groot verskil tussen mense wat die waarheid ontvang het en mense wat 'n halwe waarheid ontvang het. En dan natuurlik, daar's 'n groot verskil tussen persone wat klaar bevryding ontvang het en mense wat dit nie ontvang het nie, want die Here weet in die hemel, die geëngle, die getuie, God in die hemels, die getuie dat jy die volle waarheid ontvang het. En daar waar jy die volle waarheid ontvang het en jy het weggedraai in sonde, het jy natuurlik 'n probleem. Jy het 'n baie baie groot probleem. En my raad vandag aan jou is is dat jy so gou as moontlik sal terugdraai na die Here toe en uh, so sal, sal tot inkeer kom en die Here gaan pleit vir genade. Uh, ek ek hierdie hierdie week in my Bybelstudie het kry ek hierdie skrifte Lukas 12 vers 47 en 48. Lyste mooi. Dit kom juist op hierdie woorde wat ek nou gespreek het neer. Hoor wat sê die Here, die slaaf wat geweet het wat sy eienaar wil hê, maar wat nie gereed gemaak het of volgens die wil van sy eienaar gehandel het nie, sal swaar is hy sal, sal 'n swaar straf kry. Maar luister hiertoe, so, maar hy wat nie geweet het nie en dinge gedoen het wat die straf verdien, sal 'n ligte straf kry. Van elkeen aan wie baie gegee sal baie geëis word en van hom wie baie toe vertroue sal meer gevra word. My liewe broers en susters, hier's dit hart en daar baie mense lewenssonde omdat hulle nooit die volle waarheid ontvang het, hulle verstaan nie dit die vlees en geestelike aspek van sonde hier buitekant nie, maar daar waar jy Die volle waarheid ontvang het waar God weet jy die volle waarheid wat God se gees het natuurlik deur my mond of die wie ook al jou bedien het gespreek en die getuies van die hemel en die hel het natuurlik dit opgeskryf en dit gaan teen jou getuig op die dag van oordeel baie belangrik as jy die volle waarheid ontvang het en jy van nog steeds terug in sonde jy 'n baie baie groot probleem en ja uh, jy dobbel op jou eie vyf dag met jou plek hemel toe niks maar niks in hierdie lewe gaan in elk geval kan belangriker as Jesus Christus wees in jou lewe jy het jouself verloon jy het vir God gesê niks Niemand is vir jou belangriker as Jesus Christus nie. So ja, jy het die volle waarheid ontvang en jy gaan natuurlik pa staan. My my ja, my raad aan jou is draai terug na die Here toe baie baie vinnig. Ehm um, ek wil nog 'n skrif gee wat die Here hier op my hart gelê het. Lukas 17 vers 26 tot 30. Ek lees dit vir julle. Uh dit gaan oor die koms van Jesus Christus. Luister mooi wat sê die Here hierso. Lukas 17:26 tot 30 dat ehm um, Net soos in die tyd soos so dit in die tyd van Noag gegaan het, so sal dit ook gaan in die tyd uh van die seun van die mens. Hulle het maar soos gewoonlik geëet en gedrink en getrou tot op die dag toe, toe, dat Noag in die ark ingegaan het. Toe kom die sonvloed en dit het hulle almal uitgewis. In die tyd van Lot het dit ook net so gegaan hulle het maar soos gewoenige ete gedrink gekoop en verkoop geplant en gebou maar op die dag toe Lot Sodom verlaat het het vuur en swaal uit die hemel gereën en dit het hulle almal uitgewis net so sal dit ook gaan op die dag wanneer die seun van die mens verskyn my liewe broer en suster kyk hoe gaan dit hier om ons verstaan jy jy praat hier van 57 moorde 'n dag Hoeveel verkragtings, hoeveel aborsies, alles is 'n gemors, alles val uitmekaar uit. Dwalend word goed gekeer en en eh uh, ag man, allerlei eh uh, eh uh, sonde word goed gepraat en goed gekeer en jy worry net oor jouself. Verstel jy's besig met jou sport en met jou shoppie malls en met die opbou van jou troonkamers, al jou rykdom, jy bou aan jou vier verdiepinge, 'n dieping huis, jy bou aan jou karre wat jy opbou en al jou rykdom en jy worry net oor jouself. En hierdie stuk sê, weet jy, mense sal aangaan, hulle sal trou en hulle sal koop en verkoop en en eintlik maar die wêreldse ding op die einde van die dag aanhang. En weet jy wat die dag wanneer Jesus Christus kom? Sal jy voor die sal jy sal jy voor die almagtige God staan en jy sal sit in haakel want jy sal nie weet wat om vir God te sê nie. En dit help nie om dreg gaan vir die Here sê maar Here ek het nie geweet hoe weer da weet jy ek het nie tyd gehad nie. Dan gaan die Here sê maar weet jy wat jy het elke dag na koerse staan op vir Jesus blad gekyk. Hoeveel keer het ek my kind gebruik om vir julle die waarheid te bring? Hoeveel voice notes het jy geluister? Jy het afgelag, jy het afgekraak, jy het 'n bespotting daarvan gemaak. Jy het nie geluister nie. Julle moet onthou, die woord sê soggens en saans stuur ek my profete na jou toe en jy wil nie geluister het nie. En ek wil vandag vir jou sê, dit gaan op die dag van oordeel gebre, gebeur, gebeur. My, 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 my dit dit gaan gebeur. Dit is wat gaan gebeur. En in die bevryding wat jy ontvang het of daar waar die Here profete na jou kant toe waar jy die suiwer woord ontvang het, dit gaan deur jou getuig op die dag van oordeel my boetie en sussie. En ek wil vandag vir jou sê, jy het 'n keuse. Of jy, jy gaan diensbaar word en bruikbaar word vir God se werk en of jy gaan terugsit en net worry oor jouself. Onthou net Kolossense 3:2 vers Kolossense 3:2 tot 6. Jy moet jy sterf vir die wêreld en die wêreld sterf vir jou. Ehm um, jy moet jou gedagtes jou oë gefokus op die dinge in die hemel, verstaan jy? Hierdie goed wat jy voor jou sien, alles wat jy voor jou sien, is net tydelik. Dit is nie vir ewig nie. En ek wil vandag vir jou sê, maak vir jou skat in die hemel bymekaar. Maak vir jou 'n skat en jy moet bymekaar baie baie belangrik. Ehm um, baie van ons is geseën, baie van ons het baie op die einde van die dag betaal jy tiennis vir die Here. Uh ondersteun jy jou kerk, ondersteun jy jou ouers, sorg jy vir mense wat swaar kry byte weduwees, weeskinders, vir die armes hier byte kant. Wat doen jy hier byte kant? Is as jy geseën is, as jy geseën, prys die Here daarvoor. Mag die Here jou nog meer seën. Maar wat doen jy verander hier buite? Kan baie belangrik. God kyk wat in jou hart aangaan. Hy ken die diepste donkerste geheime van elke persoon se hart hier buite. Jy weet my liewe boetie en sussie, as ons kyk na Daga wat goed gekeer is in ons land, ehm um, By my mee te sê daai plante, daai olie bring genesing. Ek sê vandag vir julle, dis 'n leuen uit die put van die hel. Daar's net een wat genesing bring en sy naam is Koning Jesus Christus. Vertooi daai woorde wat jy daar spreek, sy nie in die Bybel kry nie. Ehm um, dis nie skriftuurlik nie. Dis alles deel van die vader van die leuen, dit stories uit die put van die hel. Dit is net Koning Jesus Christus wat jou kan genees. 'n uh, Kort uh, maar die, die mense sê dan dit kan kanker genees. Kom ek vertel jou waar kom siektes vandaan? Beitike bringe Here siektes oor jou lewe om jou tot inkeer te roep. Alrite, as jy daai tipe siekte kry, gaan dit oor die Here wil jou tot inkeer roep. Punt nommer 2 eldeerie sonnes wat jy gedoen het jy nog die sonnes belyne die die regte wat satan oor jou lewe het klaai jou aan in die troonkamer en hy eis regte op van die Here en een van daai regte is dat hy natuurlik jou lewe aanslag met met kanker all right baie baie belang wat hy dit aanvra en God laat dit toe en kanker kom oor jou lewe baie broer enige ernstige gesiekte deur sonne dan punome 3 partykeer kom partykeer is daar siektes oor 'n ou se lewe om ook God te verheerlik daardeur as ons kyk na Jesus met die met die blinde man wat die Here die blinde persoon het genees het en op jy dag toe vra sy disippels vir hom, Here, ja, daai sonde of daai siekte het dit gekom deur sy voorouers of deur homself te sê die Here, nee, dit is juist daarom God te verheerlik. Daar's baie siektes wat oor mense kom en daar waar ons as gemeenskap van heiliges saam bid, dit is daar waar wonderwerke gebeur, waar dit nog steeds gebeur terwyl ek besig is daar Wou ek vandag vir julle sê kyk na die wonderwerk wat in die Kaap gebeur. Kyk hoe maak die Here daai damme vol. Ek wou vandag vir julle sê ons mense vat alles van selfspreek en ek sê vandag vir julle daar's 'n bonatuurlike wonderwerk wat die Here vir ons doen in die Kaap. Ja, maar hoe kom die Here dit nie in een dag gedoen nie? Kom ek vertel julle dit die, die Here is almagtig. Die Here kan daai damme binne een dag 100% vol maak. Elke dam in die Kaap, Oos-Kaap, Noord-Kaap, die Here kan enigiets doen. Maar weet jy wat? Dat die Here dit doen Nou weg, daar verspuul daai hele kaafwerk. Daar's mense wat in blikhokke bly wat totaal en al hulle lewens al verloor as die Here dit so op so 'n manier moet doen. En dis hoekom ek vandag wil sê, jy weet wat, ons mense sit terug en ons ervaar alles as net van selfsprekend. Ons sal die Here moet dankie sê vir die Ongelooflike wonderwerk wat in die Kaap plaasvind. Kyk wat het gebeur toe om Angus hulle gebid het hier in Johannesburg by die FNB stadion. Toe dit so droog was 2015, 2016 in die Vrystaat en hier in Johannesburg. Kyk hoe die Here hier ingtree. Kyk hoe die Here die Vaal die Valdam vol gemaak. Net een van baie damme wat die Here aangeraak het. Ek wil vandag veel sê. Die Here doen wonderwerke. Hy's ons steeds gister, vandag, môre altyd self. Hy doen ons steeds tekens en wonderwerke. Dis ons mense wat te blind is, te doof is om dit raak te sien. Ons vat eerder daai eer op homself op pospartye en op die eie ek as wat ons die Here al die lof en eer gee. Ek sê vandag julle die Here is getrou. Uh, hy is in beheer. Al dink baie mense so nie. Hy is en was nog altyd in beheer. Ons sal altyd die Here loof en eer en prys wat dit aan betref. Nog 'n nog 'n rede vir siektes wat oor 'n mens se lewe kom. My my boetie, my sussie, as jy gaan lees daar by die nagmaal, as jy gaan lees, um, ek gaan nou vir julle sê wat dit die skrif daarso hoou gevas. Ek gaan julle nou sê, ehm um, Ons daagite hier, ita kisgrafie 1 Korintiërs 11 vers 27 tot 31. Luister mooi wat sê die Here hierso. Dit gaan oor die nagmaal. Elkeen wat op 'n ongewoon ongepaste wyse van die brood eet en of uit die beker van die Here drink sal skuldig wees aan sonde teen die liggaam en die bloed van die Here, maar elkeen moet eers homself ondersoek voor hy van die brood eet en uit die beker drink, want hy wat eet en drink sonder om te besef dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Daarom is daar baie swakkes en sieklikes, sieklikes onder julle en sterf daar baie van julle. As ons ons self vooraf reg ondersoek het, sou ons nie onder die oordeel gekom het nie. So ja my boetie, sis, die dag gee ek vir jou vier redes hoekom siektes oor jou lewe kan kom en natuurlik die vyfde aspek as dit 'n beproeving is wat op jou pad kom. Vertel jou af, natuurlik as die Here jou ook kom maal, daar's daar's baie redes vir alles en jy gaan nooit weet wat dit die rede as jy natuurlik nie God se stem kan hoor nie. Dit is hoekom ek altyd op staan of vir Jesus ook sal sê op die blad op VoiceNow se video's en skrywes, bekeer, gaan erken, bely en distansieer van die sondes en lewe baie baie belangrik dat die dat jou siel gees en vlees versterking, genesing en, en gesuiwering geheilig sal word. Baie baie belangrik. Johannes 1 Johannes 1:9 God is getrou vir dit wat jy met jou mond bely. Hy sê jy word vergeweef vir al jou sondes, jy skoon was van al jou ongeregtighede. Hoekom wat hy is 'n regverdige God? Dit bly jou plig om jou sondes te gaan bely. Kort, wat is sondes? Dit is hoe kom die 10 gebooie en die wette daar is. Hoe wat sien jy as sonne? Wat sien Kurta sonne? Wat sien Godta sonne? Dis hoe kom die wette en gebooie daar is om vir ons te leer wat reg en verkeerd is in God se oë. Baie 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 belangrik. Ek wil vandag vir julle sê dat ehm um, Die woord leer ons dat daar swaar tye sal kom in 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 die in die, die ou tye in die, in die laaste tye. Die Here waarsku ons daaroor en eh uh, die Here druk dit op my hart om dit weer eens aan julle te lees. Net een skrif wat die Here vir my gee, 2, 2 Timoteus eh uh, 3 eh uh, vers 1 tot 5 lys te mooi wat die Here hier sê, swaar tye sal kom. Dit moet jy weet in die laaste dae sal haar swart tye kom. Die mense sal selfsugtig wees, geldgierig, 'n uh, grootpraaterig en verwaand beledigend teenoor hulle medemens en ongehoorsaam aan hulle ouers ondankbaar en ongoddsdiend, hulle sal liefteloos en onversoenlik wees. Kwaadpraters, bandeloos en wreed, sonder liefde vir die goeie. Hulle sal verraaiers wees, roekeloos en hooghartig. Hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. Hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdienst hê, maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken nie. Bly weg van sulke mense af. My liewe boetie en sussie, al wie dit goed gaan lees dit, Jy kan dit oral sien in die samelewing kyk. Die woord sê ons mag nie oordeel oor mense buite kan maar jy kan oor jou eie mense oordeel verwyder die slegte mense onder julle uit. Die woord sê God se koninkryk is nie 'n koninkryk van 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 praat nie, dit is immer van krag. Ons moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. En ek wil vandag vir julle sê Ons sal moet sterk staan hier buitekant. Ons is in die middel van 'n ongelooflike ongelooflike groot geestelike aanvalle hier buitekant. En die tyd van melk drink is verby. Die tyd van melk drink in jou geloof is verby. Jy sal moet vleis eet in jou geloof en vir God bid dat hy jou sal versterk en dat jy gefokus sal bly teen hierdie bose aanslag buite. Laat ons hande sal vat en mekaar sal sal sal, sal nader trek aan die Heres wat ons mekaar verstoot en dat ons mekaar sal oprig en vir die Here sal vra om krone op ons kops te, te plaas. Dit baie, baie baie belangrik. Ek wil vandag vir julle sê, bid sonder om moedeloos te raak. Ons krag lê in gebed. Jou krag lê in vas, jou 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 krag lê in gebed natuurlik vir die Here om genoeg Bybel te lees dat jy jou siel en gees versterk en natuurlik sonde belynes om in suiwerheid en heiligheid voor die Here te kom. Dis kritiek. Dit is dit is ongelooflik ongelooflik belangrik dat sonde belynes sal plaasvind en dat jy God se stem kan hoor. Ek kan vandag vir julle sê Jy kan nie hier buitekant beweeg en optree as God jou nie opdrag gee nie. Jy moet jou leiding van die Heilige Gees afkry. Baie belangrik, maar ons sal moet hande vat en bid vir mekaar en mekaar natuurlik bedien met ons geestelike gawes en luister wat die Here sê. Nie luister na mense of na ander nie, maar laat ons al luister na die Heilige Gees vir ons sê en ook nie toelaat dat elke diktator en herrie sy hande op jou lê nie, want Satan is besig met allerlei bose werke hier buitekant en hy wil baie van God se kinders mislei en jy gaan nie weet wie is vals as jy nie Hoort sisteem kanonie ek wil vandag vir jou sê nog 'n bietjie sluime nog 'n bietjie slaap net jy kan die handbreek optrek en sê ek en my huis sal die Here dien tot vandag toe nie een tree verder nie ek gaan my lewe regkry ek gaan as priester hoof en koning van my huis opstaan vir my kinders vir my vrou of vir my man en ek gaan sorg dat die Here die senterpunt van my huis is die fondament riglyn en kompas want ons almal wil hemel toe gaan nog 'n bietjie sluime nog 'n bietjie slaap maak jy hierdie keuse wat jy gaan doen of jy gaan bly dobbel of jy gaan bly dwaal as 'n keuse maak my liewe boetie en sussie as jy vandag in sondes lewe is jy deel van die probleme in hierdie land en ek wil vandag vir julle sê die Bybel sê vir julle wat is reg en verkeerd gaan nie oor koortslopie nie gaan nie oor ander mense se opie dit gaan oor die Here se opie en dis hoekom die woord van God so belangrik is dat jy sal doen wat die Here sê en as jy iets nie verstaan of onseker is oor iets dat jy sal vra baie baie belangrik hier's genoeg geestelike leiers kinders van God wat hart en duulik spreek hier buite en laat ons al bymekaar kom hande vat saam gaan bid by hierdie saamtrek by mekaar kom, mekaar ondersteun en vir mekaar lief wees en bid, want dit is nie die Here en die Here alleen wat hierdie land kan verander, maar die Here soek geloof in die voete. Verdaag ons moet geloof in ons werk, as jy geloof sonder werke beteken niks. Die Here gaan mense gebruik om hierdie land op te rig om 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 die boosheid tot te val te bring. Ons moet net gehoorsaam so wees aan lyste wat die Here sê. Ek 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 sluit af. Die Here sê bid sonder om moedeloos te raak Lukas 18:1 tot 8 ek lees dit vir julle luister baie mooi Jesus het vir hulle gelykenis vertel om duidelik te maak dat 'n mens altyd moet aanhou bid sonder om moedeloos te word Hy het gesê in 'n sekere stad was daar 'n regter wat geen uurbiet vir God of agting vir 'n mens gehad het nie en in dieselfde stad het 'n weduwee het 'n weduwee gewoon wat hom herhaaldelik kom vra het doen aan my reg en my saak teen my teenparty Hy tyd lank wou hy nie, maar later het hy vir homself sê vir God het ek wel geen eerbied nie en aan 'n mens teer ek my nie, maar aangesien hier aangesien hierdie weduwee Swane om my laste te vaal sal ek haar en haar regsaak help, anders kom klap sy my op op 'n ou end ook nog. Toe sê die Here, "Hoor wat sê die onregverdige regter? Sal God dan nie aan sy uitverkorenes wat dag en nag tot hom roep, reg doen nie? Sal hy hulle lank laat wag?" Ek sê vir julle, hy sal hulle help en gou ook maar sodra die Here van die mens by sy koms nog geloof op aarde vind my boetie my, my sussie waar staan jou geloof in die Here Jesus Christus jy weet ons christene wil partykie bid onder God moet spring vir daai binne dag binne 2 moet God spring en ek sê vandag vir jou dit werk nie so nie ou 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 dit skiet tog ou ou ja isak het vir die Here gebid dat sy vrou moet swanger word hy was 40 jaar oud En weet julle wat 20 jaar later toe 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 toe, toe, hy, toe hy toe hy 60 jaar oud was, Isak 60 jaar oud was, toe word sy vrou hier swanger met Jakob en Esau. En weetie wat die Here wys vir my, weetie wat tyd is in my hand. Ons kan nie vir God met 'n die verwagting dien nie. Ons kan nie ons wil op God afdwing nie. Ons kan God nie voorsê nie. Ons kan bid en ons kan God vertrou. Alles wat jy nodig het, het jy. Die meerderheid van ons, ons het 'n dak oor ons kop, ons het kler om aan te trek, ons het kos om te eet, ons het 'n warm bed. Dis al wat jy nodig het, jy het 'n hartklop, jy het asem wat jy haal. En baie van ons is geseënd. Eh, ons het 'n kar en ons het soveel om voor dankbaar te wees, maar dis al wat jy nodig het. Versoen wat ek probeer vandag vir jou sê. Dien die Here, maak vir jou skatkis in die hemel by mekaar en sorg dat jou lewe reg is dat Jesus Christus afkom dat jy nie sit in hakel voor God nie. Dat jy weet waar jy gaan, hier waar jy vandag. Dat die dooie is die dooies begrawe, volg jy my. Verstaan jy, 'n persoon wat ploeg, wat aanhou agtertoe kyk, is nie werf vir die koninkryk van God nie. Dis belangrik dat jy gefokus sal bly en gefokus om om hemel toe te gaan, maar dat jy sal gehoorsaam wees. Jy moet die lig uit jou lewe uitkuns ken. Jy kan nie sê jy is 'n kind van Here in jou lewe en son en my boetie en sussie, dis 'n storie, dis 'n leen uit die put van die hel. Ek wil vandag vir jou sê, nog 'n bietjie sluiper, nog 'n bietjie slaap. Jy het 'n keuse of jy dit gaan doen of jy dit gaan toelaat. Ek wil vandag vir jou sê, Bid oor jou kos, gaan bely aan die Here as jy as jy kos eet sonder om te bid. Leer jou kinders om te bid oor hulle kos, seën te vra oor 'n kos. Jy lê sien hoe hoe word hierdie halal goed in ons kele afgedruk. Apper 90% van alle produkte hier buitekant in die winkels het die halal teken op wat ons ondersteun aan 'n valse geloof instansie wat ons bydra lewer. En weet jy wat, weet jy wat kan ons bid? dat die Here verwag nie van ons ons met stokke en klippe daarop te tree nou ons wil op hulle af. Weet jy wat doen ons? Ons bid die aardbolle aan die brand. Dis wat ons doen. En ons vertrou die Here dat hy mense sal stil wat hierdie hele aanslag van Satan totaal en al tot te val sal bring. Want met daai fondse, met daai geld bou hulle tempels. Vertoon jy hulle elke Vrydag 12:00 tot 2:00 uur suid hulle leer en hulle bid die aardbolle aan die brand vir 'n valse god. My liewe boetie en sussie, dis tyd dat ons ons kruise optel. In So draai buite, maak nie saak waar ons hierwe, maak nie saak wat gebeur nie. Jy moet die Here kan lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag. Jy moet u je hoër van God afaan. Hier's baie boosheid in hierdie wêreld. Hierdie land is goddeloos. Hier's baie lelike dinge hier buite in hierdie land. En weet jy wat? Gebed dra krag. Alright God, daar's niemand soos Hy. Daar's net een God en dis God die Vader, Seun en Heilige Gees. Jesus Christus is die koning. Hy't klaar vir Satan en sy bose magte aan die kruis oorwin. Baie baie belangrik en ek wat die Here van ons verwag, om saam as Christene by saamkomste te kom, soos Simon Petrus uit die boot uit te klim, saam op die water te stap. Ons gee nie om hoe hoe raffie water is of hoe hoog die golwe is nie. Ons moet ons oë gefokus hou op Jesus Christus. Maar dit begin by jouself om gehoorsaam te wees nie aan koerd nie, nie aan ander mense of politieke party of die koning om gehoorsaam te wees aan die woord van God. En as jy gaan stem, gaan stem reg. Gaan stem vir 'n party wat nie rasakotas het nie. Gaan stem vir 'n party wat nie worry watte taal jy praat nie. Gaan stem vir 'n party wat opstaan vir Christelike ware, vir Bybelse beginsels. Verstaye ding is reg of hy's verkeerd. Klaar. En afstory, daar daar's nie middelweg nie. En ons moet juis praat. En jy help jy bedien mekaar met liefde. Jy jy moet mekaar bedien met liefde, ja, maar nie met blindheid nie. Want daar waar ons die son is goed praat, is daai mense se bloed op jou hande. Jy moet praat. Die woord sê die wêreld sal jou haat want jy is nie meer deel van die wêreld nie, maar praat. En hulle moet die waarheid ontvang wat op 'n of ander vydag aan jou woorde aan daai persoon teenoor getuig. Die Satan wil God se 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 mond toemaak. Die Satan wil die geestelike leiers, die dominees, pastore, priesters, profete wat God opgeroep het vir hierdie werk, Satan wil daai monde toemaak. Hy wil die Christelike geloof onderdruk. Hy wil jou onderdruk. Hy wil jou geloof onderdruk. En terwyl jy net worry oor jou goudpotte en goudmyne en al jou besittings, is jy totaal en al op die verkeerde pad my boetie en sussie. As jy dan nie fisies in die veld gaan werk nie, ondersteun jou kerk, ondersteun waar jy vrug kry, die werk wat jy sien wat gedoen word vir die Here, ondersteun. Ondersteun, reik uit, help die buitekant. Ons hoef nie op die vlakte te beweeg wat hierdie land verval het nie. Ons kan opstaan en sê, weet jy wat? I'm not going day. Ek maak 'n verskil. Ek wys vir die mense wat is liefde. Ek wys vir die mense wie is Jesus. As ek baie geld het, gaan ek kombers en kos koop. Ek gaan mense dra. Almal kan nie een kan nie almal help, maar almal kan een help. Gaan lewe Jesus Christus uit. Oorwin die kwaad met die goeie. Dis wat die Bybel ons leer. Oorwin die kwaad met liefde. Daar's hy. Gaan lewe Jesus Christus in jou lewe uit. Right, hou op slaap, hou op sluimer. Dis tyd vir opstaan my boetie sussie. Bid oor jou kos. Bid oor julle kos. Bely vir die Here as julle geëet het sonder om te bely. Daar sien julle dat as <coughs> hoeveel kos is daar wat bydraes gelewe word aan hierdie valse geloof. Daar kan jy sien as jy vleis gaan koop by enige supermark en daai teken is op, jy eet af God se offers, jy eet af God se kos. Kom bely dit voor die Here en vra vir die Here om die geestelike regte wat daardeur oor jou lewe te kom, jou vry te maak, jou verlos daarvan. En vra vir die Here om jou te seën. En vra dat die Here jou sal seën en wys op hom altyd te bid oor jou kos of jy in 'n restaurant is, maak nie saak waar jy is nie. Moenie nooit skaam wees vir Jesus Christus nie. Moenie die emmer oor jou kop trek nie. Laat die lig uit jou lewe uitskyn, laat mense sien wies in jou lewe baas, laat hulle kan sien vir wie staan jy op. Moenie bang wees nie. Dit daar billus is Christene tot daar waar die plaat op 8 sit word, waar die plaat warm is, dan wil jy weghardloop nie. Die tyd gaan kom, my liewe broer en suster, want jy gaan opstaan vir jou geloof. Saterdag mesig op dit 9:00, dit nie voor die oond weghardloop nie. Hulle is in die oond, God het hulle vasgehou. Daniël het nie weggehardloop toe hulle hom in die leeu kou wil gooi nie. Hy was saam daar en God se hand was oor hom. So kan ek van Josef praat. So kan ek van Dawid praat en baie oor Joosua hulle, Moses hulle. Ek kan hulle almal een vir een se so oproep. Maar dit is tyd dat ons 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 kryte so optelling loop. Kyk vir Paulus, Petrus, Stefanus, Jakobus, Filippus. Kyk wat het daai manne deed vir die evangeli van God. Satan gaan nie vir ons boksjokkies en blomme gee omdat jy 'n kind van God is nie. Ondersoek jouself. As jou huisgesin uit uitmekaar uit, uit val, as jou lewe uitmekaar val, as jy sit met siektes, as jy sit met aanvalle, ondersoek jouself gaan terug tekenbord toe kom in sywer hy doen belynes van sondes gaan na mense toe wat opgeroep is om die bevryding te doen vir die Here Jesus Christus en God sal jou aanraak hy sê 'n mens wat hy sal lieg nie Hebreëër 13:5 hy sal ons nooit los ons nooit verlaat nie maar beweeg op die volle egte sywer evangelie van Jesus Christus daar staan op vir Jesus die bevryding is elke aand 8:00 op Facebook beskikbaar dit is op WhatsApp beskikbaar dit is op DVD beskikbaar al wat jy hoef te doen is om in 'n kamer te gaan en jou sondes saam met my hart op te beleid ly. So maklik soos dit. Wie maak jou vry nie Koerdjodanies die Heilige Gees wat jou vry maak. My broer en suster, hou op slymer, hou op slaap. sien nie vyand vir wie hy is. Mag die Here se seën oor hierdie woord wees. Mag die Here al ons se harte ontvanklik maak vir dit wat vandag hier gepraat is. En uh, mag die Here vir julle almal vrede gee en mag die liefde, die onbeperkte gunst en genade oor jou lewe spoel en oor elke Christen. Mag die Here ons bewaar sê is daai self die muur van vuur om 'n een liggaam van Christus sal wees. Ons sal bewaar, ons sal beskerm teen die bose aanvalle van Satan hier buite. Maar die woord sê ook, wat help het julle noem my Here, Here en julle gehoorsaam nie my woord nie? My boetie en sussie, die tyd van dobbel met jou plek hiermol toes verby. Jy kan sien hoe word die plaas aangedraai, nie net in Suid-Afrika maar in die hele wêreld. Wees wakker. Wees waaksaam, wees versigtig soos so, so, so soos soos sang en opreg soos duwe, wees wakker teen die boosheid hier buite. Mag die Here se seën oor hierdie leerstelling wees en geseënde dag en voel altyd welkom te gesels om in te loer en as iets op jou hart lê om te gesels altyd welkom. Dankie vir almal se liefdevolle ondersteuning vir, vir elkeen se gebede. God se reis te seën word vir almal toegewens. Onthou die woordse ons moet ons vyande lief hê soos onsself. Seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervol. Baie baie belangrike riglyne in die woord. Alrite Ons weet wie die ware vyand is. Die feesdiers ses tafels vyand is die teefvlees en bloedie maar teen elke bose mag in die lig. Kyk na enige situasie, kyk na enige persoon, kyk na enige land, enige regering, enige kerk kyk 'n persoon in gees en vlees en jy sal jou antwoord kry of jy koning Jesus Christus sal sien wat deur daai plekke manifesteer deur daai land, deur daai regering, deur daai persoon. Alraight, onthou net, daar's geen middelaar tussen jou en God behalwe Jesus Christus nie. Nie koert nie, nie 'n apostel nie, nie 'n profeet nie, geen mens hier buite is 'n middelaar tussen jou en Jesus Christus en God nie. Jesus is die middelaar. Alraight, en dieselfde gees wat Jesus ontvang het, dit ontvang jy ook as jy tot bekering gekom het. En jy moet God se stem kan hoor. Jy moet gehoorsaam wees aan daai stem en nie jou ore aan niks en niemand uitleen nie buite. En mag julle dag geseën wees. Vrede en liefde vir almal. Ons praat weer. Geseënde dag. Baie baie. Hallo almal. Uh my naam is Kurt Jordaan. Ek uh, groet julle vandag